Okay, teens. Kom ons sit net so vriende en ons bid saam en ons vertrou die Here om ons harte voor te berei vir sy woord. Here, ons is hier om te hoor, om ons harte oop te hou vir die lieflike saad van die woord wat in voorbereide harte val en wat sal vrugte dra. U sê u woord sal nie leeg na u toe terugkeer nie. En ons sê vir u dankie. Ek sê vir u dankie vanmôre, vir elke hart wat vanmôre hier sit, wat sê, Here, saai die saad van u woord in my lewe, sodat dit vrug kan dra, sodat dit die koninkryk kan uitbrei en uitbou. Ons bid, Here, dat u ons sal help vanmôre om ons oë gefestig te hou op u en om te groei, en ons bid dat u vir ons ook sal seën, Here. Vir diegene in ons midde wat op reis is, Here, dis skoolvakansietyd, daar's baie mense op die pad en by familie, ons dink aan mense wat siek is, ons dink steeds aan Irene daar in die hospitaal, en Jan en Jeanette hulle, ons bid vir elke een, Here, wat u aanraking nodig het, en ons vertrou u, Here, dat u op die eie manier, as die opperherder van die kudde, na die skape sal omsien, soos wat u ook in u wysheid, en in u goddelike almag weet, wat reg is om te doen. Here, dankie vir die voorreg wat ons het, om hier te kan by mekaar kom, seën ons nou vanmôre. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Nou vriende, verlede week het ons klaar gemaak met die profeet Habakuk en vandag, soos ek verlede week gesê het, begin ons met die volgende groot profeet, naamlik Jeremia. En ons sal seker langer as 'n jaar besig wees met hierdie profesie, geweldige groot werk ook wat Jeremia hier gedoen het, en ons sal vandag net weer 'n oorsig doen en die konteks uitsorteer, sodat ons weet waaroor hierdie hele profesie handel, waaroor gaan dit, wie is Jeremia, waar kom hy vandaan en wat het hy gedoen. Jeremia is soos Jesaja een van die mees bekende profete in die Ou Testament, maar die boek word dikwels deur mense vermy. En daar's redes daarvoor. Mense is liewer vir byvoorbeeld Jesaja as vir Jeremia. Dis lank soos Jesaja. Die boek is soms moeilik om te volg, aangesien Jeremia se skrywer dit nie kronologies en met spesifieke temas gedoen het nie. Dit lyk op die oog af of dit sommer net 'n klomp skrywers is wat bymekaar gegooi is sonder enige vooruitbeplande struktuur. Die boek met sy opvolgwerk, naamlik klaagliedere, is van die mees neerslagtige gedeeltes in die woord van die Here. Dis slegte nuus op slegte nuus op slegte nuus vir die mense van Juda, en Jeremia die profeet deel ook dan baie van sy pyn wat hy beleef en ervaar terwyl hy die werk van die Here doen. Daar is hier en daar goeie nuus, maar mense kyk dit baie keer mis tussen al die slegte nuus wat deurkom in Jeremia. Ten spyte van al hierdie dinge, is Jeremia 'n wonderlike boek in die woord van die Here. Die profeet wys aan ons sy hart, sy innerlike stryd meer as al die ander profete. Dit is dikwels emosioneel gelaai en rou. Daar is geweldig baie ook wat God van homself openbaar in hierdie profesie. David Pawson skryf, "If you study Jeremiah seriously, you will understand God much better." Wat is die konteks? In watter era preek Jeremia? In watter era leef hy? Hy begin preek in die 7de eeu voor ons heiland gebore word. Hy leef deur die regerings van 7 verskillende konings van Juda. Hy word gebore tydens die regering van koning Manasse, die goddelose koning Manasse, en hy bedien tydens die laaste 4 konings, hoofsaaklik Joahaz, Jojakim, Jojagin en Sedekia. Maar hy is ook daar tydens die regering van koning Amon en die hervormer koning Josia. Hy preek soos baie van die ander profete tydens 'n baie donker tyd in die geskiedenis van God se mense. Die noordelike 10 stamme is reeds weggevoer, net die 2 suidelike stamme is oor. Jesaja en Micha is lankal oorlede
en dit wat hulle gesê het, hulle boodskappe van God af, is grootliks deur die mense van Juda geïgnoreer, en dit gaan nie goed in Juda geestelik nie. Twee belangrike seentjies word gebore tydens die regering van koning Manasse. Die klein Josia word gebore binne die paleis, en klein Jeremia word gebore buitekant die paleis. Klein Josia sou die hervormer koning word, en klein Jeremia word die wenende profeet. Maar die ontydige dood van koning Josia, soos ons ook in die verlede gesien het, deur 'n dwaalpyl van 'n Egiptiese soldaat, veroorsaak dat 'n reeks swak en bose konings oor Jerusalem regeer, en dit is hoofsaaklik tydens hierdie laaste konings se regering wat Jeremia die grootste deel van sy werk doen. En dit is dan ook die rede waarom so baie van Jeremia so negatief is en so swaarmoedig. Die atmosfeer bly negatief terwyl daar so 'n bietjie 'n sprankie van hoop is. En hierdie spanning tussen hoop en hopeloosheid word baie mooi vir ons. Hierdie is een van die redes waarom Jeremia se werk so oorwegend negatief deur mense beskou word. Daar is wel hoop wat hier en daar deurkom, maar die atmosfeer bly oorwegend negatief. En vriende, dis hierdie spanning tussen hoop en hopeloosheid wat pragtig geïllustreer word in die baie bekende hoofstuk 18 wat handel oor die pottebakker. Almal van julle ken daardie hoofstuk waar God vir Jeremia sê, gaan af na die huis van die pottebakker. God beveel hom om te gaan kyk na wat die pottebakker doen. En hy sien dat die pottebakker werk met 'n klomp klei wat op sy wiel is. Die algemeen aanvaarde verklaring van hierdie voorbeeld is dat God die reg het om met sy kinders te doen wat hy wil. Ons is soos klei in die hande van die pottebakker. En dit is reg so. Maar as 'n mens die konteks van hierdie spanning tussen hoop en hopeloosheid in die konteks van hierdie gedeelte inbring, dan is die eintlike les wat God vir Jeremia wil wys effens anders. Jeremia sien dat die pottebakker besig is om met die klei 'n baie mooi vaas of 'n pot of 'n bak te maak, maar die klei wil nie saamwerk nie. En dan vernietig hy wat hy gedoen het, hy gooi weer die klei op die wiel en hy maak dan sommer net 'n lelike bak. God vra dan aan Jeremia, verstaan jy wat het die pottebakker nou gedoen? Verstaan jy wat het hier gebeur? Wie besluit wat die klei gaan word? 'n mooi vaas of 'n lelike bak? En die antwoord is, die klei besluit, nie God nie. Die klei wou nie saamwerk in die hande van die pottebakker nie, en daarom het dit 'n lelike en 'n growwe bak geword. God wou van die klei iets moois gemaak het, maar die klei wou nie saamwerk nie, en daarom het God dit in 'n lelike bak gevorm. Die boodskap wat God deur Jeremia aan sy volk gee is duidelik. Werk saam met my en ek sal van julle iets moois maak. Dit wys so duidelik in die dinamiese verhouding tussen God en sy mense. Vriende, God dwing nie sy wil af op mense soos op marionette nie. Hy soek oorgawe en samewerking van die mense kant af, sodat hy iets moois kan maak van ons lewens. Die les gaan egter voort. Nadat die lelike bak in die oond gebak is, het dit so hard geword, dat mens niks daarmee kon doen nie, en jy kon nie meer aan dit verander nie. En God sê dan vir Jeremia, vat hierdie bak, en gaan gooi dit weg, gooi dit stikkend in die vallei van Gehennon. God waarsku deur hierdie voorbeeld, en hy sê vir sy volk, as die mens sy hart verhard, kom daar 'n punt, waar God nie meer die hart van daardie mens kan of wil verander nie, en hy kan nie meer iets moois maak van jou lewe nie. En dan bly daar niks meer oor as vernietiging nie. Die man Jeremia, wie was hy? Sy naam beteken, dit kan een van twee betekenisse hê, of om op te bou, of om heeltemal te vernietig. Om hoër te bou, of totaal af te breek. Sy naam, soos met baie van die ander profete, sou sy bediening en sy boodskap weerspieël.
Sy boodskap vir 40 jaar aan die mense van Jerusalem was: as julle gehoorsaam is, sal God julle bou. As julle ongehoorsaam is, sal God julle laat afbreek. Hy word gebore in Anatot, 'n klein stadjie ongeveer 3 myl noord-noordoos van Jerusalem, naby die Dooie See. En voor sy geboorte al word hy deur God afgesonder as 'n profeet. Dis een van die min persone, soos Johannes die Doper, vir wie God alreeds voor sy geboorte afgesonder het. Jeremia ontwikkel tot 'n verskriklike skaam en sensitiewe en onseker jongman. Hy word ook gebore uit die priesterlike lyn van Eli, wat deur God in die Ou Testament vervloek is as gevolg van Eli en sy seun se sonde. Geen een van die nageslag van die priester Eli het ooit 'n hoë ouderdom bereik nie. En daarom begin God vroeg met Jeremia, want hy moet 40 jaar se bediening uit sy kort lewe uitkry. Op ongeveer 17-jarige ouderdom begin die jong Jeremia skaam en onseker in die strate van Jerusalem te preek. Hy's baie senuweeagtig, baie onseker, maar God sê vir hom: moenie bekommerd wees nie, ek sal jou voorhoof maak soos brons, sodat wat hierdie mense aan jou doen, jou nie so seer sal maak en jou nie so sal onderkry nie. As 'n liefhebber van die natuur gebruik hy dikwels natuurlike voorbeelde, dikwels voëls, om die boodskap van God te illustreer. Sy lewe as 'n profeet, vriende, was 'n ongelooflike harde lewe. Sy eie familie en die mense van sy geboortedorp in Anatot wou hom as 'n tiener op 17-jarige ouderdom alreeds vermoor. Omdat hy hierdie negatiewe boodskappe in Jerusalem begin preek het in opdrag van God, was hy 'n geweldige verleentheid vir hulle. En hulle probeer om hom dood te maak. Vele ander pogings op sy lewe sou volg, onder andere die insident waarin hy lewendig in 'n put laat sak is om daaronder dood te gaan. Sy 40 jaar lange bediening loop parallel saam met ander profete soos Habakuk, Sefanja, Esegiel en Daniel. Die rede hoekom hy so ongewild was, is dat hy die leiers van sy land en die mense van Jerusalem derentyd adviseer en vir hulle sê: die Babiloniërs is op pad, gee oor, maak vrede, onderhandel met hierdie mense en onderwerp julle aan die Babiloniërs. En hulle het hom gehaat daarvoor. Uiteindelik eindig hy op in Egipte en hy word weggevoer na Egipte deur Jode wat gevlug het soontoe. En dit is ook waar hy sterf om nooit weer terug te keer na Jerusalem en na Juda nie. Baie Bybelkenners erken dat daar parallelle is tussen iemand soos Josef in die Ou Testament en Jeremia in die Ou Testament. Beide van hulle is in 'n put gegooi. Beide van hulle is valslik beskuldig. Beide word uit die tronk uit opgeroep deur 'n sittende staatshoof en beide word gered deur die guns van konings van ander lande. Beide, Josef en Jeremia, staan ook uit as profetiese figure wie se lyding en uiteindelike verlossing uit die gevangenis profeties wys na die groter temas van God se verlossing en sy goddelike voorsiening. Daar is ook parallelle tussen die profeet Jeremia en ons Here Jesus Christus. Beide bring die woord van God, maar beide word deur die owerhede van die dag verwerp. Beide was ongetroud. Beide was verwerp deur die mense van hulle eie dorpe waar hulle gebore en groot geword het. Beide voorspel die vernietiging van Jerusalem sowel as die tempel en beide word verhoor en daarvan beskuldig dat hulle valse dinge gespreek het. Jeremia dra sy boodskappe oor op hoofsaaklik 3 maniere. Hy preek dit of spreek dit in die strate van Jerusalem. Hy speel dit uit, acting is die Engelse woord, en hy skryf neer of meer akkuraat laat dit neerskryf deur iemand met die naam van Baruch wat vir hom alles neergeskryf het wat hy sê. Jeremia gebruik dikwels in hierdie boek poësie en digkuns en nie prosa nie.
En dis interessant wanneer God met die hart van die mens wil praat, dat hy sy profete die opdrag gee en vir hulle vra om dit te doen in die vorm van digkuns. Wanneer God met die verstand van mense praat in die Ou Testament, is dit meer prosa wat soos 'n koerantartikel lees. Maar wanneer God werklik die harte van mense wil aanspreek, dan gebruik hy digkuns. Wanneer Jeremia van rolspel gebruik gemaak het of acting, was dit om die boodskap wat God aan hom oorgedra het op 'n sigbare manier aan die mense oor te dra. Op een stadium het hy byvoorbeeld 'n stel vuil onderklere begrawe. En toe die mense vir hom vra, nou hoekom doen jy dit? Toe sê hy, dit is hoe die harte van Jerusalemse mense lyk, vuil. Op 'n ander geleentheid loop hy rond met 'n juk wat op osse se nekke moet wees op sy nek, om aan te dui dat die volk die Babiloniese juk moet aanvaar. Heelwat van hierdie rolspel sou sy bediening kenmerk. Hy sou klippe wegsteek en dan verduidelik hoekom hy dit doen. Hy sou boeke in die Efratesrivier gooi en dan verduidelik hoekom hy dit doen. Hy sou met 'n fles op sy kop deur die strate van Jerusalem loop soos 'n vrou en dan verduidelik wat God met hierdie boodskap bedoel. Alles om God se dringende boodskap by sy mense uit te kry. Die uitleg van die profesie is eintlik baie eenvoudig. In die eerste hoofstuk, die roeping van Jeremia. Vanaf hoofstuk 2 tot by hoofstuk 45, die volk wat sondig. Vanaf hoofstuk 46 tot 51 deel God met die nasies om hulle. En dan hoofstuk 52 sluit af met die nasionale katastrofe in die vernietiging van Jerusalem. In die eerste hoofstuk sien ons hierdie jong profeet, sy roeping, sy onsekerheid. Vanaf hoofstuk 2 tot 45, die afvallige Juda, wat hulle hoop op Egipte plaas en nie op die Here nie. Die gemoed lig egter vanaf hoofstuk 21 tot 45, wanneer Jeremia die herstel van die volk voorspel, en dan die oordeel oor die nasies en die laaste hartseer hoofstuk. Die 4 hooftemas van Jeremia stem saam met baie van die ander profete. Hy praat oor die afvallige volk, en hy wys duidelik uit, soos Amos en die ander profete, wie is die mense wat verantwoordelik was vir hierdie afval? Die valse profete, wat gesê het dat daar vrede en vrede sal wees, terwyl die Babiloniërs op pad is en Jeremia dit geweet het. Die priesters, wat as 'n mens in vandag se terme na hulle sou kyk, intergeloof byeenkomste begin hou het om die mense tevrede te stel. En dan die koninklikes wat toegelaat het dat God se mense in geestelike armoede verval. Die komende ramp is nog 'n tema. Die Babiloniërs is op pad. Egipte sal nie kan help nie. Die volgende tema is die uiteindelike herstel. God sal hulle weer herstel. Die ou verbond wat hy met sy volk gehad het, waar die wet buite hulle harte op die kliptafels geskrywe was, het nie gewerk nie. Nou sal God, sê Jeremia, die wet in hulle harte skryf. Jeremia profeteer dat die volk vir 70 jaar na Babel toe weggevoer sal word, want hulle was ongehoorsaam. Vir 500 jaar het die volk nie volgens die opdrag van die Here die land laat rus, 1 jaar uit 7 jaar nie. God het hulle 'n opdrag gegee in die Ou Testament. Vir elke 7 jaar wat julle plant, moet julle die grond 1 jaar laat rus. Hulle het dit nie gedoen nie. Vir 500 jaar het hulle dit nie gedoen nie. Daar was dus 70 sabbatsjare verskuldig aan die land. En God sê, ek vat julle weg, nie net oor julle afgodery en julle sonde en die gruwelikhede waarmee julle besig is hierson nie. Ek vat julle weg, want die land moet rus. En julle het die sabbatsjare nie geëerbiedig nie, en ek sal die land laat rus vir 70 jaar. Julle kan dit gaan lees in 2 Kronieke 36 vers 20 en 21. Jeremia het ook heelwat messiaanse profesieë gehad. Hy beloof die volk dat God aan hulle 'n nuwe leier sal gee. Luister, wat noem hy hom? Die goeie herder. Die regverdige spruit. Die Messias prins. Die loot uit die boom van Dawid. Die fontein van die lewe.
Die 4de tema is die straf van Juda se vyande. God sal ook die volke wat hulle verdruk of sleg behandel straf op sy eie tyd. Babylon sal hy straf vir hulle wreedheid, ons het dit duidelik gesien in Habakuk. Later sou die Perse hulle oorneem en hulle sou uiteindelik ook vernietig word. En ook al die ander volke rondom Juda sou God uiteindelik straf. In hierdie dinge volg Jeremia die pad van die ander profete. Daar is egter 'n paar dinge waarin hy van die ander profete verskil. Eerstens, fokus Jeremia baie sterk op die geestelike waarde van die volk se godsdiens. Luister mooi. Jeremia preek veral sterk teen dooie vorm godsdiens. Die bring van offers, die hou van rituele en sakramente, sonder dat hulle harte verander was. Dit was 'n groot probleem met God se mense. Hulle het hulle offers gebring, hulle het hulle rituele gehou, maar hulle het God nie met hulle harte gedien nie. God sou hulle dus stroop van die tempel, hulle altare, hulle wierook, hulle priesters. En Jeremia is die enigste profeet wat kon insien dat die volk hulle geïnstitusionaliseerde godsdiens gaan verloor wanneer hulle in Babylon aanland. En dat hulle sal moet leer om God te aanbid sonder die tempel, sonder die altare, sonder die priesters, sonder die wierook, sonder die tafel van die toonbrode, sonder al daardie dinge. En Jeremia is die profeet wat hulle begin voorberei daarop. En dis presies wat gebeur het. Ver weg van die tempel in Babylon kom die volk bymekaar in groepe in wat later bekend sou staan in die Nuwe Testament as sinagoges. Sinagoge beteken eenvoudig om bymekaar te kom in Grieks. En hulle sou hier bymekaar kom in Babylon en hulle sou hoofsaaklik 3 goed doen wanneer hulle bymekaar kom. Daar was nie 'n offeraltaar nie, daar was nie priesters om die offers te bring nie, daar was nie wierook nie, daar was nie een van daardie dinge nie. En hulle het net 3 goed gedoen wanneer hulle bymekaar gekom het in die sinagoge. Hulle het God geloof en prys, hulle het saam gebid en hulle die skrifte gelees. Geen offers, geen altare, geen priesters nie. En vriende, hierdie optrede van hulle in Babylon sou baie later baie ooreenstem met die optrede in die Nuwe Testamentiese kerk. Want sien, die Here Jesus het gekom en hy het die rol van die priesters en die hoëpriester vervul sodat geen offers meer nodig sou wees nie. En daarom sou die disippels in die Nuwe Testament net bymekaar kom om 3 dinge te doen: om God te loof en prys, om saam te bid en om te luister na die skrifte. En hierdie is vir my iets wat so kosbaar is, vriende, is hier sit hulle in Babylon. Hulle het alles verloor wat hulle godsdiens vir hulle was. En hulle is in hierdie stelsel van Babylon, wat tot vandag toe die wêreld verteenwoordig, en hulle aanbid God presies soos wat ons dit nou in die Nuwe Testament doen, in die Babylon stelsel. Ons kom by mekaar op 'n Sondag, ons loof en prys die Here, ons bid saam, ons ondersoek die skrifte, en ons gaan uit mekaar vir die week se werk. Ek dink nie ons besef hoe kosbaar dit is om op 'n Sondagoggend hier by mekaar te kom nie. Die Jode het dit te laat besef toe hulle in Babylon sit en hulle is weg van die tempel en die priesters en die wierook en die altare. En hulle moet by mekaar kom in klein sinagoges en hulle moet mekaar ondersteun en hulle moet hulle geloof behou. Wat 'n wonderlike voorafskadu van die Nuwe Testamentiese kerk sien ons in God se mense in Jerusalem. Nou is dit interessant vir my ook, en Satan vervals mos altyd goed, is dat Satan in die Romeinse Katolicisme 'n nuwe valse ou stelsel probeer in die plek van die nuwe stelsel sit. Want wat het jy in die Romeinse Katolicisme? Priesters, altare en wierook. Daai ou stelsel waarvan God hulle losgemaak het, uiteindelik.
probeer die Katolicisme weer vir mense gee. David Pawson skryf, luister hierna. Jeremiah was the one who liberated the Jews from a dependence on ceremony, so that they could survive without it and still meet together in Babylon. He was the only prophet that could foresee that they would have to find a form of religion without the temple and its paraphernalia. Dis die eerste ding waar Jeremia verskil met die ander profete. Hy fokus op die aanbidding van God sonder die stelsel. Die tweede ding waarop hy fokus, anders as die ander profete, is Jeremia plaas die fokus op die individu. Jeremia profeteer dat onder die nuwe verbond sal God met elke spesifieke individu deel. By Sinai het God 'n verbond gesluit met sy hele volk as 'n kollektief. Maar sê Jeremia vir ons, onder die nuwe verbond sal God met elke liewe mens deel. Elke mens sal pa staan vir hulle eie sonde en hulle eie optrede. Die bekende Jeremia 31 is hier van toepassing, vers 29 en 30. In die dae sal hulle nie meer sê, die vaders het groen druiwe geëet en die tande van die kinders het stom geword nie. Elkeen sal weens sy eie ongeregtigheid sterwe. Elke mens wat groen druiwe eet, sy tande sal stomp word. In die oordeelsdag sal elke mens afsonderlik deur God geoordeel word vir sy of haar eie keuses en optrede. Jeremia begin hierdie gedagte en Esegiel taal dit op en dit word een van die oorkoepelende temas in die Nuwe Testament. Ook in die derde plek verskil hy van die ander profete omdat hy baie sterk polities gepraat het. Jeremia gee meer politieke advies aan die leiers van Israel as enige ander van die profete. Hy waarsku die konings van Juda om nie op Egipte te vertrou nie, want Babylon gaan hulle ook insluk. Hy adviseer die konings, gee in aan die eise van die Babyloniërs, onderhandel met hulle, kry terme vir 'n vreedsame oorgawe. Hy noem selfs koning Nebukadneser 'n diensknegt van God, want hy het verstaan dat dit God is wat die Babyloniërs teen sy volk stuur, en dat daar niks is wat hulle daaraan kan doen nie. Enige weerstand sal vrugteloos en hopeloos wees. Vir hierdie advies is hy verskriklik vervolg en baie sleg behandel. Sommer vroeg al as 'n jong man het hy Jerusalem omgekrap met sy boodskap, soos ek reeds gesê het. Sy familie wou hom vermoor. Hy word gebrandmerk as 'n verraaier. Die valse profete beskuldig hom dat hy 'n valse boodskap bring. Die priesters verag hom want hy preek teen hulle en die koningshuis beskou hom as 'n verraaier en die gewone mense in Jerusalem haat hom. Verskeie komplotte word gesmee om hom om die lewe te bring. Hy word geslaan en in die tronk gegooi deur een van die priesters. Hy word op 'n stadium in die blokke gesit, vriende. Ek weet nie of julle weet wat dit beteken nie, maar dit is wanneer hulle jou voete en jou hande saam in sulke houtblokke vasmaak. Hulle het ook 'n staal ring om sy nek gesit en hom met kettinge vasgemaak. Uiteindelik gooi hulle hom in 'n put, wat op daai stadium nie water ingehaat het nie, maar modder en slyk wat tot by Jeremia se nek gekom het. En hy moes regop bly staan, want as hy gaan sit of gaan lê, versmoor hy. En daar het hy gesit vir ek weet nie hoe lank nie, maar hy het daar gesit vir 'n hele ruk. En iemand wat verbygekom het, 'n vreemdeling, het hom gehoor onder in die put, en hy het 'n tou laat sak en hom uitgehaal. Die profeet moes dikwels wegkruip, omdat mense hom wou doodmaak, en hy word uiteindelik na Egipte geneem, waar hy sterf. Die persoonlike prys wat Jeremia betaal het, om gehoorsaam te wees aan God se roeping en sy mondstuk te wees, was eenvoudig enorm.
Hy staan bekend as die wenende profeet en 'n mens kan dit duidelik sien in klaagliedere waarna ons volgende sal kyk. Die pyn wat hy in sy hart beleef vir sy mense was opreg en uit die hart van God. Die pyn wat hy beleef omdat sy familie hom verwerp en sy mense hom verwerp, is die pyn wat God beleef omdat Juda hom verwerp. Verder verbied God hom om te trou en hy dra hierdie laste heeltemal alleen. Nou vriende, daar was 'n baie praktiese rede waarom God hom verbied het om te trou. God het geweet dat die Babiloniërs op pad is, dat die mense van Juda die knie nie voor hulle sou buig nie, hulle het hulle harte verhard. En daar sou 'n 18 maande tot 3 jaar, niemand is seker oor die tyd, militêre beleg teen Jerusalem wees. En die van julle wat enigiets weet van militêre geskiedenis, weet dat 'n beleg beteken dat die Babiloniërs was reg rondom die stad, niemand kan in nie, niemand kan uit nie, kos kan nie in nie. En wat dan gewoonlik gebeur, soos in die Ou Testament in Samaria, is mense gaan dan 'n tyd van ongelooflike hongersnood in. En dis wanneer 'n militêre mag nie doodmaak deur wapentuig nie, maar deur uithongering. En vriende, Jeremia skryf die volgende in klaagliedere. Jeremia 4 vers 10. Luister net na die woorde. Die hande van die teerhartige vroue, die sagte vroue, het hulle eie kinders gekook. Dit het hulle voedsel geword in die verbreeking van die dogter van my volk. Nou God waarsku in Levitikus en in Deuteronomium in die Ou Testament vir sy volk en hy sê, as julle ongehoorsaam is, sal ek vyande teen julle stuur wat julle sal omsingel en julle sal die vlees van julle seuns en julle dogters eet. God waarsku julle. Hy sê ek sal julle vat tot op die laagste punt waar 'n mens kan gaan, want ek dink nie daar's 'n punt laer as dit nie. Ek sal julle vat tot rock bottom, as julle my nie gehoorsaam nie. Jeremia waarsku ook daaroor, en ook Esegiel. En God wou nie die profeet deur hierdie pyn ook nog sit nie, want onthou, hy was in die beleg. Die pyn om te sien hoe jou eie kinders van hongersnood sterf, en hoe jou vrou in haar desperaatheid hierdie kinders eet. God het die profeet hierdie pyn gespaar, en daarom sê hy vir hom, jy sal nie 'n vrou vat nie, want hy het geweet wat is op pad. Vriende, kan ons sien wat dit behels om jou rug op God te draai, is dat jy gaan af na die laagste vlak moontlik vir 'n mens. Jeremia het hulle gewaarsku, maak vrede met die Babiloniërs, swaai die wit vlag, gee vreedsaam oor. Maar in hulle hoogmoedige hardnekkigheid bring hulle hierdie oordeel oor hulle self. En die wenende profeet moes in hulle midde bly en magteloos toekyk hoe God se volk, die Engelse sê, self-destruct. In hierdie tyd bid hy van die mooiste en mees sielsvolle gebede. Jeremia 10 vers 23 tot 25, luister net na die woorde. Ek weet, o Here, dat aan die mens sy weg nie toebehoort nie. Nie aan 'n man om te loop en sy voetstappe te rig nie. Tugtig my Here, maar met mate. Nie in u toorn dat u my te klein maak nie. Stort u grimmigheid uit oor die nasies wat u nie ken nie, en oor die geslagte wat u naam nie aanroep nie. Want hulle het Jakob opgeëet. Ja, hulle het hom opgeëet en hom verteer en sy woning verwoes. Hoofstuk 17 vers 14 tot 18. Hoor hierdie pragtige openingswoorde. Maak my gesond, Here, dan sal ek gesond wees. Verlos my, dan sal ek verlos word, want U is my lof. Daar sê hulle vir my,
Waar is die woord van die Here? Laat dit tog kom. Wat my aangaan, ek het my nie onttrek om U as herder te volg nie. En die ongelukkige dag het ek nie begeer nie. U weet dit. Wat uit my lippe uitgegaan het, was voor U aangesig. Wees my nie tot 'n verskrikking nie. U is my toevlug in die dag van onheil. Laat my vervolgers beskaamd staan, maar laat my nie beskaamd staan nie. Laat hulle verskrik wees, maar laat my nie verskrik wees nie. Bring oor hulle die dag van onheil en verbreek hulle met 'n dubbele verbreeking. Ek glo ons gaan in hierdie reeks baie leer by hierdie sagte, sensitiewe, maar baie sterk man. Hy was sag, maar hy was sterk in die Here. Vriende, om deur dit te gaan waar hy gegaan het. Hy was eerlik en hy was opreg voor God. Ek het gesit en wonder wat die geldprofete in ons moderne dag sal doen as God hulle roep tot 'n lewe soos die van die profeet Jeremia. En toe dink ek nee, ek weet wat hulle sal doen. Hulle sal so rukkie daaroor dink en dan sal hulle verklaar dat God hulle gewys het dat hy van plan verander het en dat hy hulle eintlik gaan seën. Maar dis nie wat met Jeremia gebeur het nie. Dit wat God vir hom gesê het, is presies wat hy geleef het. Hy, soos Paulus, het geweet voor die tyd dat hy 'n moeilike pad gaan stap, maar hy het hom opreg en gehoorsaam gestap. Sal ons baie by hom kan leer deur die Heilige Gees? Verseker, die Engelse sê, you bet. Ek glo wanneer ons vir hierdie jaar wat voorlees, die Here ons spaar deur hierdie profesie werk, dat ons verryk sal word soos ons nie kan begin om te verstaan nie. Want hier's 'n man wat grondpad gestap het, maar vasgehou het aan die Here. Kom ons bid saam. Here, U weet ek sê dikwels vir U dat een mens kan nie eers in die skaduwee staan van mense soos hierdie nie. Paulus, Jeremia, Jesaja, Esegiel. Manne wat U vertrou het en U gehoorsaam het en dit het hulle alles gekos. Sal U ons help, Here? Ek weet ek sal eendag heel agter staan. Maar ek wil ook net daar wees, Here, waar hierdie manne hulle beloning sal kry. Want wat ons deurgaan in die Nuwe Testamentiese kerk hier in Suid-Afrika is niks in vergelyking met wat U manne van die Ou Testament en die Nuwe Testament deurgemaak het nie. Sal U ons help dat ons harte sal oopmaak om te leer by Jeremia, om U in hierdie gedeeltes beter te leer ken en om te groei, Here. Bou in ons geloof, vasberadenheid en help ons om te leer. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.